Wat hulle ook nie verstaan het nie, is dat ons dit nie eintlik as 'n slaapkamer gebruik het nie. Dit was maar ons dieretuin in die huis. Die beige. Die kaste is beige en die top is swart. Beige, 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 beige. Ek's jammer, die gaan nie werk nie. Wat die hel weet hy? My senuwees is gedaan.